Goeiedag, baie welkom hier saam met ons by ons oordenkingstyd saam. Ons is bezig om te kyk na Jesus se intieme woorde oor die Vader. Hoe goed hy die Vader ken, hoe hy en die Vader een is, en of ek en jy dit glo, hierdie drie enige God, wat met my en jou werk. Kom ons gaan verder, Johannes 14, 10b, ons het gister 10a gekyk, hy sê, die gedagtes wat ek met julle deel, kom nie uit myself nie, maar dit kom van die Vader wat in my bly en deur my sy werke uitvoer. Nou hierdie is iets wat ek en jy moet besef van die groei in intimiteit. Hoe meer Jesus en die Vader intiem een geword het, hoe meer sê Jesus, hoe het sy gedagtes nie meer sy eie gedagtes geword nie en sy gevoelens nie meer sy eie gevoelens geword nie, maar die Vader wat deur hom voel, die Vader wat deur hom dink. Nou, ek het 'n pastoorsvriend wat al vir my gesê het, sy grootste gebed is, Here, dink deur my, Here, voel deur my, Here, praat deur my. En dis presies wat Jesus sê met hom gebeur het. Hy het so gegroei in intimiteit as mens met God, met Vader, dat Vader deur hom begin dink, deur hom begin praat, deur hom begin voel. En dis 'n paadjie vir my en jou, dis 'n begeerte vir my en jou. Laat jy jouself so oorgee, dat God deur jou voel, God deur jou dink, God deur jou praat, want ek en jy is genooi om net so een te word, net so een te word met Jesus, met die Vader, met die Heilige Gees. En Jesus sê, dis moontlik, hier is ek as mens, God dink deur my, God voel deur my, God praat deur my. Kom ons bid, dat ek en jy ook so een sal word met die Godheid. Hemelse Vader, dankie dat deur Jesus, kan ons allemaal nou so een word met die Vader, met U. Dat U deur ons dink, deur ons voel, deur ons praat. Here, dat ons hele lewe spreek van hierdie liefde, van 'n God wat deur ons dink en praat. Hierdie liefde van 'n God wat die wêreld lief het, deur ons. Ons bid dat ons sal meer en meer een word met U. Dankie daarvoor, in Jesus naam. Amen. Ek wil jou opnooi, onthou ons eredienste, jy kan het stream, jy kan het op TV kyk, so volg het saam met ons, bly deel van ons story saam met Jesus. Goed gaan, sien jou weer.